Goeiedag en baie welkom by ons maandelikse soeklig. Hierdie maand val die soeklig op Islam, die godsdienst, die kultuur en die wêreldsiening. Ons het baie bevoorreg om vir Mike Burnard by ons te hê, om vir ons klein bietjie positionering en 'n groter prentjie te gee oor wat op in sy hart lê rondom hierdie onderwerp. Kom ek vertel net gou 'n bietjie van Mike. Dalk ken van julle hom nie of dalk nog nie van hom gehoor nie, maar hierdie ou is nou al 40 jaar wat hy en sy vrou Helen 'n pad saam met ander Christene dwars oor die wêreld stap. Verskillende kontinente. Hulle het eers vir 25 jaar saam by geopende deure gewerk. Hulle het toe hulle eie organisasie Intercontext International gestig wat nou weer oorgegee is aan 'n nuwe generasie en tans is Mike, ek lees hier, 'n sendingkonsultant en analitiese strateeg by Dialogos. En dan het hy en Helen ook 'n paar boeke geskryf waar hulle regtig Christene uitdaag spesifiek oor transformasie en oor toewyding. Nou Mike is iemand wat regtig mense al gesien en besoek het in geslote lande waar daar oorlog was, waar daar rampe was. Wat vir my so mooi is, Mike begin met Romeine 12 vers 2. En dan hardloop hy en begelei ons en vat 'n pad deur 5 invalshoeke. Maar die mooi ding wat by my die eerste keer toe ek met Mike gekonfronteer is hierdie ongelooflike hart van verlossing. Dat dit nie gaan dat iemand 'n Christen moet word nie, dat dit gaan dat iemand Jesus moet ontmoet. So, gryp 'n notaboek, gryp 'n koffie en luister graag hoe Mike ons deur hierdie 5 invalshoeke vat. En dan eindig hy so mooi met die 3 wêreldsienings waarmee ons almal eintlik so 'n bietjie gekonfronteer word. Reg, verkeerd, mag, vrees en dan daai eer en skande. So mag hierdie hele gesprek jou na 'n plek toe vat waar jy regtig weer so intense begeerte en besorgdheid het dat mense 'n verhouding met Jesus Christus moet hê. Kom ons sluit net die oë en ek open vir ons. Dankie Here dat U God is, dat U goed is en dat U groot is. Maak ons harte oop dat ons ook 'n hart van verlossing het. En dat as ons luister na Mike, ons luister na hierdie groot verskillende invalshoeke, mag ons altyd die bril van Jesus op hê. En mag ons terwyl ons luister, ons hart klop vir mense sodat nommer 1 hulle Christus sal vind. Amen. Vriende, ons kyk vanaand na die godsdienst van Islam. Maar ons kyk nie net na die godsdienst nie, ons kyk na die kultuur en die wêreldsiening. En die idee en die uitdaging van vanaand is om met nuwe invalshoeke na die geloof te kyk. En dan ook veral na moslems en die mense van Islam. Ek is van die vaste oortuiging dat as God iets buitengewoon wil doen, dan skep hy buitengewone omstandighede. En ek dink as ons eerlik is met mekaar, kan ons vir mekaar sê ons lewe in buitengewone seisoene. En dan in hierdie seisoene is dit krities belangrik dat ons as Christene met nuwe oë en met nuwe lense na die wêreld sal kyk. En ek dink die tyd waarin ons onsself bevind en die seisoen waarin ons lewe vereis dat ons met nuwe denke sal kyk. Romeine 12 vers 2 is 'n baie belangrike skrif. Paulus sê vir die kerk dat hulle nie gelykvormig moet word aan die wêreld nie, maar dat hulle getransformeer moet word deur die vernuwing van hulle denke. En ek persoonlik sien 3 morfose wat daarso plaasvind. In die eerste opsig verwys Paulus na biomorfose, dat ons nie gelykvormig sal word in die vorm wat ons aanneem nie. Dat ons as Christene met 'n nuwe gees in ons anders sal dink, anders sal praat en dat ons 'n ander gesindheid sal hê dan die mense rondom ons. En in hierdie tye waarin ons lewe met 'n oorlog in Oekraïne, met COVID wat agter ons is, maar wat nog steeds voor ons ook is, hoor ek so baie Christene praat soos die wêreld praat. Ons het biomorfies geword. Ons is soos die res van die wêreld. Maar dan sê Paulus, daar moet 'n metamorfose plaasvind. Ons moet getransformeer word. Ons moet anders wees. Daar moet 'n ander gesindheid in ons wees. En dit gebeur deur 'n anamorfose. Die anamorfiese beelde is beelde wat hervorm word soos jy jouself reposisioneer. Ek dink een van die beste en bekendste anamorfiese beelde in Suid-Afrika is die Nelson Mandela monument net buite Hell Week, waar daar 50 palen geplant is,
wat regtig geen sin maak as jy verbyry nie. Maar as jy by die monument inry en jy stap met 'n klein paadjie af en jy gaan staan op 'n spesifieke baksteen, dan skuif daai palle letterlik so agter mekaar in en skielik verskyn die beeld van meneer Nelson Mandela, die gesig. Dit is 'n anamorfiese beeld. Anna beteken weer en morfies is natuurlik om te vorm. So om weer te vorm. En ek dink in hierdie tyd waarin ons lewe is dit krities belangrik dat ons denke sal vernuwe. Dat ons denke sal hervorm en deur God se lense kyk. En ek dink nie dit was al ooit so belangrik dat as ons na die wêreld kyk, dat ons ook na die moslem wêreld sal kyk deur nuwe brille en nuwe gesindhede en nuwe invalshoeke sal betree om anders na moslems te kyk nie. En ek dink dit is die doel van vandag se gesprek, dat ons in hierdie tyd sal kyk vyf invalshoeke wat ek dink regtig kan beïnvloed hoe ons nie net na islam nie, maar ook na ander kulture, het sy dit hindoeïsme, het sy dit in ons eie land, ander kultuurgroepe, sal benader en sal kyk. Islam is natuurlik op hierdie stadium een van jou mees onbereikste groepe in die wêreld. Omtrent 70% van die onbereikte wêreld lê vandag in die moslimwêreld. En dit is krities belangrik dat as ons as Christene ernstig is oor die evangelie van Jesus Christus, dat ons as Christene die oproep van Christus ernstig opneem. En dit bly my altyd by dat Jesus se laaste woorde wat in die skrif opgeneem is, is tot aan die uiteindes van die wêreld. Ons lees in Handelinge 1 vers 8, dat Jesus gesê het, julle sal die krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuienisse wees. Dis nie regtige opsie nie. Julle sal my getuienis wees, nie omdat ons moet nie, maar omdat dit in ons sal oplewe. En julle sal my getuienis wees in Jerusalem, Judea, Samaria en tot aan die eindes van die wêreld. En dan sê die Bybel, toe Jesus daai woorde gesê het, is hy opgeneem in die hemel. So dit is sy laaste woorde aan sy kerk, tot aan die uiteindes van die wêreld. En daarom het ons as Christene 'n definitiewe mandaat om strategies na die wêreld te kyk waarin ons lewe en te sê, Here, waar is die mensegroepe en die bevolkingsgroepe wat nog nie die boodskap van verlossing gehoor nie? Nie om mense Christen te maak nie, maar om mense by Christus uit te kry. Om vir mense te sê, die wat nog nooit gehoor het nie, daar is 'n verlosser. Daar is iemand wat vir jou aan die kruis gesterf het. En die grootste mensegroep in die wêreld vandag, wat nog onbereik is, is die moslimwêreld. Mense wat toegewyd is aan God, maar hulle het nog nie die boodskap van verlossing gehoor nie. Ek wil graag sommer vanaand kyk na vyf invalshoeke, hoe ons die moslimwêreld kan benader, maar deur God se brille. En ek dink ons loop altyd die gevaar dat ons na 'n ander geloof kan kyk, eenvoudig, godsdienstig, teologies of kultureel, en vergeet dat as God na mense kyk, dan kyk hy met 'n hart van verlossing. Ons lees baie duidelik in die skrif dat Jesus gesê het, ek het gekom, dit is sy mandaat, hoekom hy aarde toe gekom het, hoekom hy Immanuel God geword het. Ek het gekom om die verlorenes te vind en redding te bring. En vriende, daarom is dit so belangrik dat as ons na die wêreld rondom ons kyk, ongeag van wat 'n mensegroep, ongeag van wat 'n kulturele groep, dat ons nie vasgevang raak in teologiese dogma nie, maar die hart van Christus openbaar. En daarom vyf invalshoeke vandag wat ons regtig vir mekaar kan sê, dit is 'n manier hoe ons anamorfies na die moslimwêreld kan kyk. Dat ons daardie palle nie net sal sien as palle nie, maar dat ons onsself sal reposisioneer in die invalshoek van verlossing en dat ons met ander brille sal kyk. Die eerste punt wat ek dink dat baie belangrik is dat ons as Christene sal verstaan, is dat daar is 'n onderskeiding tussen Islam en moslems. Moslems is uit die aard van die saak mense wat die islam geloof aanhang. En ons weet natuurlik dat jou tweede grootste geloof in die wêreld vandag is jou moslem geloof. Ons praat van omtrent 1/4 van die wêreldpopulasie vandag is moslems. En daarom is dit ook so belangrik dat ons sal onderskei tussen die mens en die godsdienst. Want baie van wat ons in die wêreld sien, het sy terrorisme, het sy dit lande so Sirië en Jemen en Somalië, waar daar oorlog heers en waar daar proxy-oorlog is, verwar ons baie keer die geloof wat dit veroorsaak met die mense. En elke keer wat ons een van hierdie lande besoek, ons onlangse besoek in Sirië, elke keer as ons Egipte toe gaan, waar ons ook al kom, selfs in Iran, dan kom ons agter dit is mense, soos ek, soos jy,
wat 'n begeerte het om in vrede te lewe en 'n begeerte het om hulle God te ken en hom te dien, maar wat die boodskap van verlossing nog nooit gehoor het nie. Krities belangrik dat as ons na die mens kyk, dat ons sal besef dat God se begeerte is dat almal gered sal word. Dit sluit elke persoon in Europa in. Dit sluit elke persoon in Oekraïne in. Dit sluit elke persoon in die moslimwêreld in. God se begeerte is dat elkeen gered sal word. En daarom word hierdie begeerte in ons harte as volgelinge van Christus oorgedra. Ons begeerte is om te sien, nie dat mense Christene word nie, maar dat mense Christus sal vind. En uit die aard van die saak is daar 'n natuurlike gevolg dat ons binne die Christengemeenskap inval. Soveel keer al, as ons vriende in geslote lande in die Midde-Ooste besoek, dan sien ek die hart van die Christen in die kerk in die Midde-Ooste, dat sy moslim buurman tot bekering sal kom, dat hy Jesus sal vind. Wat 'n wonderlike getuienis. Ons moet onderskei. Ons moet versigtig wees om nie na die dade van Islam te kyk en moslems onmiddellik daarin te klassifiseer nie. Tweedens, vriende, wat baie, baie belangrik is, is dat ons 'n gesindheid van verkenners sal aanneem en nie soldate nie. Jy weet, 'n soldaat is iemand wat net begeer om te verdedig en te veg. En so baie Christene het hierdie soldaatgesindheid. As iemand nie met my saamstem oor my geloof nie, dan sal ek dit of verdedig of ek sal dit aanval. En ons moet so versigtig wees dat ons as Christene eerder 'n verkennergesindheid sal inneem. Dat ons 'n begeerte sal hê om te leer. Dat ons met die moslim hieronder in die straat wat 'n winkel oopgemaak het, sal gaan besoek. En vir hom sal sê, vertel my meer van jou geloof. Vertel my meer van wat jy elke dag bely. Vertel my meer van hoe jy bid, want dan kan ek vir jou sê hoe ek bid. Vertel my meer hoekom het jy nou gevas met Ramadan, want dan kan ek vir jou sê hoekom ek vas. Kom eet by ons en leer ons ken, want ek wil jou graag leer ken. Dis 'n verkennersgesindheid, dat ons uitgaan met die begeerte om meer te leer, want slegs as ons meer leer, kan ons se liefde ontwikkel. As ons mense vrees en as mense onbekend is, dan begin ons mense vrees. En as ons mense vrees, dan skep ons 'n vyandsbeeld. En dit binne 'n Christusgesindheid het nie 'n plek nie, want God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde en van oorvloed, en dat ons regtig 'n impak kan maak met die mense wat rondom ons is en wat tot aan die uiteindes van die wêreld is. Vriende, wat 'n wonderlike voorreg om te kan weet dat as ons Christus in ons het, het ons niks om te vrees nie, want God vrees nie. Die Here wat ons dien is nie 'n bedreigde God nie. Dit wat hy in ons harte kom plant het, is nie iets wat bedreig is nie. Kom ons raak ontslaaf van hierdie soldaatmentaliteit, en ek sien dit nie net met Islam nie, ek sien dit met so baie aspekte in ons samelewing, polities ook, dat as ek nie verstaan nie, dan neem ek hierdie soldaatgesindheid in, en ek probeer net my godsdienst verdedig. Nêrens in die Bybel lees ons dat Jesus gesê het, verdedig jou godsdienst nie. Jesus het gesê, gaan uit, getuig. Selfs al kos dit jou vryheid, getuig. En vriende, ek is van die oortuiging, ek verloor eerder my vryheid en behou my getuienis, dan wat ek my getuienis verloor en my vryheid behou. So kom ons neem 'n verkennersgesindheid in. En dan derdens, en hierdie is my so mooi, klei of was. Ek onthou so goed, ons was in Egipte gewees en ons het daar in die woestyn rondgeloop, en ek het na my Egiptiese broer toe gegaan en ek het vir hom gesê, ou broer, jy moet 'n skrifgedeelte vir my verduidelik. Dis in Eksodus 10 vers 27, waar die Bybel sê, God het die hart van Farao verhard, en daarvoor het God hom gestraf. En ek het vir my Egiptiese vriend gesê, dit klink nie vir my soos 'n regverdige God nie. Hoekom sal hy iemand sy hart verhard en dan straf hy die persoon omdat hy 'n harde hart het? Dit klink net nie vir my reg nie. En verduidelik dit vir my, jy sê Egiptenaar. En hy het gelag en hy het my gesê, my broer, jy wil ook alles teologies verduidelik hê. Hy sê, kom ek verduidelik dit vir jou so. Hy sê, ons staan hier in die woestyn, ons staan hier in die warm son. As ek 'n bakkie met klei vat en ek vat 'n bakkie met was, en ek sit dit hier op die grond voor my neer, sal dit dieselfde sonstraal wees wat die klei hard maak en die was sag maak. Dit was nie God wat Farao se hart hard gemaak het nie. Dit was die inhoud van Farao se hart wat hard geword het toe God met hom gepraat het. En vriende, hierdie is iets wat in my hart lewe. As ons na ons politiek kyk, word jou hart hard? Want dan is dit klei in jou hart wat hard word, en nie die politiek in ons land nie. As ons na moslems kyk, het jy 'n hart van was, of het jy 'n hart van klei?
Want vriende, baie keer is dit nie die omstandighede nie, maar die inhoud van ons hart, wat bepaal hoe ons gaan reageer, as ons na die mense rondom ons kyk. Ons kan na ons eie politieke leiers kyk. As jy die politieke leier op jou televisieskerm sien waarvan jy nie hou nie, wat vir jou 'n bedreiging is, word jou hart hard of word dit sag? Want dan is dit nie meer die politieke leier nie, dan is dit die inhoud van jou hart. En ek dink vriende, as ons vandag na die moslimwêreld kyk, dan kan ons nie anders as om met harte van was te kyk, dat ons harte sag word vir mense wat nog nooit die voorreg gehad het om die evangelie van Jesus Christus te hoor nie. Ons het die voorreg om na hierdie video te kyk. Ons het die voorreg om elke dag op radio, op televisie, die evangelie te hoor. Ons het die voorreg om elke Sondag en selfs in die week kerk toe te kan gaan. Vir baie Christene is dit nie so nie. Ek onthou ons het nou onlangs 'n Iranese egpaar by ons gehad hier in Suid-Afrika. Hulle het ons kom kuier, ons het hulle bemoedig en versterk. En ons het die dag in die restaurant gesit en voordat hulle die kos gebring het, het ek gesê, kom ons vat hande en ons bid net saam. En ek kon sien vir hierdie gelowige was dit 'n totaal nuwe belewenis dat jy in die publiek kan bid. En ek kon sien, hy was geweldig ongemaklik, hy het vir my gekyk en gesê, can we do it? En ek het gesê, my brother, we can do it. En hy het gesê, won't the people think funny? Wat natuurlik beteken, is dit nie gevaarlik nie. En ek het vir hom gesê, kyk na al die tafels rondom jou, almal bid voor hulle eet. En die voorreg wat ons het om dit in die openbaar te kan doen, vriende, mag ons harte van was hê. En as jy vandag 'n hart van klei het, as jy voel, Islam is vir jou onbekend, jy hou nie van moslems nie, hulle bedreig jou, jy hou nie daarvan dat hulle jou spasie betree nie, dan wil ek vra, bid saam. Bid dat die Here jou hart kom verander na hart van was, en jy gaan binnekort agterkom dat daar 'n liefde gaan ontstaan en dat jy met ander oë en ander brille na hulle sal kyk. Vierdens, vriende, die hele konsep van respek en eer. En ek dink hierdie is 'n kritiese belangrike punt. Ek hou van 1 Petrus 2 vers 17 wat die volgende sê: julle moet almal eer, die broederskap lief hê, God vrees en die keiser eer. Nou hierdie skrif het ek baie oor gedink, want dit maak net nie vir my sin nie. Petrus sê hierso, julle moet die keiser, en dit is verwys 10:1 na Nero, wat seker een van die wreedste mense op hierdie aarde nog ooit was. Hy het Christene letterlik aan die brand gesteek en as lamppale gebruik, in leeukuile ingegooi. Ons weet die verskriklike vervolging wat die vroeë kerk onder Nero deurgemaak het. En dan sê Petrus die volgende: vrees God en eer Nero, eer die keiser. En ek dink, Petrus, hoe kan jy so iets sê? Dit moes vir die kerk iets geweldig gewees het. As ek vandag vir jy sê, vriende, vrees God, maar eer Abu Bakr al-Baghdadi, die hoof van ISIS, die vorige hoof van ISIS. Vrees God, maar eer die Taliban. Sal jy sekerlik vir my sê, maar jy is van jou verstand af. Waar kom jy aan so iets? Wel, die realiteit is, die woordjie wat daar gebruik word in Grieks, is temao. En daai temao beteken om 'n waarde te heg aan 'n siel. So wat Petrus sê, is vrees God, natuurlik nie 'n vrees van bang wees nie, maar 'n vrees uit respek, maar eer Nero, met ander woorde, plaas 'n waarde op sy siel. Want net soos God vir my en vir jou aan die kruis gesterf het, net soos Jesus ons sonde aan die kruis gedra het, het hy Nero se sonde aan die kruis gedra. Het hy ons leiers, en selfs die korrupte leiers in ons land, se sonde aan die kruis gedra. Het hy Abu Bakr al-Baghdadi, of Vladimir Putin, of Vladimir Zelensky se sonde aan die kruis gedra. Met ander woorde, ons moet die vermoë hê om in mense se siele in te kyk en te weet dat God heg 'n waarde aan elke siel. Selfs al sien ons hulle as terroriste, selfs sien ons hulle as 'n bedreiging, sê Jesus vandag vir ons, heg 'n waarde aan 'n siel, want ek het genoeg waarde aan 'n siel geheg om aan die kruis te sterf. Vriende, dit is uitdagend. Maar ons as Christene het 'n nuwe liefde, ons het 'n nuwe mandaat. En dit is nie om in die wêreld rond te gaan en mense te veroordeel nie, maar om deur God se verlossingsbrille na mense te kyk. Dis uitdagend. Kom ons eer elke moslim wat ons sien. Nie omdat ons kyk wat hy glo of hoe hy lyk nie, nie omdat ons na sy kultuur kyk nie, maar omdat ons weet, Christus heg 'n waarde aan sy siel. Sjoe vriende, ek onthou een van ons besoeke aan Libanon, het ons daar in die vlugtelingskampe ingeloop, en dit was net oorweldigend. Die Syriese vlugtelinge, omtrent 1,5 miljoen
Syriese vlugtelinge in die Bekaa-vallei, wat in sulke kampies van 100 geplaas is, en jy stap in en jy weet, hierdie mense het alles verloor. En ek het vir die werke daar gekyk met ons ou kollega, en ek het vir hom gesê, my broer, hoe hanteer jy dit? Hoe hanteer jy dit om elke dag in hierdie kampe in te loop en die verlorendheid te sien? En sy woorde vir my was, hy het my gesê, my broer, ons praat nie van hulle as vlugtelinge nie. Want as jy na hulle verwys as vlugtelinge, behandel jy hulle soos vlugtelinge en hulle bly vlugtelinge. Ons praat van hulle as geskapenis in die beeld van God. Want as jy na hulle kyk as geskape in die beeld van God, dan kyk jy na hulle as kinders van God en dan word hulle kinders van God. Vriende, dit sal by my bly tot die dag dat ek doodgaan. Want as ons na moslems kyk as moslems, dan bly hulle moslems. Maar as ons na moslems kyk as geskape in die beeld van God, dan word hulle kinders van God. As ons ons harte van klei so ver kan kry om harte van was te word, en na 'n waarde aan 'n siel te heg, dan kom daar iets niets na vore. En dan my laaste invalshoek vandag, is as ons die hele wêreldsiening begryp van eer en skande. En vriende, hierdie is krities belangrik dat ons as Christene veral hier in die suidpunt van Afrika, die drie oorwegende wêreldsienings in die wêreld sal begryp. Ons sien dit veral met die skepping en ons sien dit veral met Adam en Eva, dat hierdie drie wêreldsienings het homself kom vestig in wêreldkulture. Ons kry daai reg en verkeerd wêreldsiening, die onskuld en die skuld, wat ons baie keer in die weste dra. Vir ons in die weste is alles reg of verkeerd. Daar is nie 'n middelweg nie. Jy's reg of verkeerd en ons oordeel alles daaraan. Selfs die skrif praat van Jesus het gekom om ons voor God reg te maak. Ons hele wêreldsiening is gebaseer op reg en verkeerd. In Afrika en in sekere lande in Afrika is dit baie sterk op mag en vrees. Ons sien veral in Afrika en dit is ook hoekom toordokters so 'n groot rol speel. Ons sien dat daar is 'n mag en 'n vrees en ons sien veral hartseer genoeg hoe baie predikante in Afrika daai mag probeer wys om van vrees ontslae te raak. En die hele wêreldsiening is gebaseer op mag en vrees. Maar dan in die moslimwêreld kry ons eer en skande. En vriende, hierdie oorwegende wêreldsiening beheer die samelewing. En dit is belangrik om dit te verstaan, dat as iemand in die Midde-Ooste tot bekering kom, dan bring hy 'n skande op die familie, op die gemeenskap en natuurlik op die geloof. En dit moet gestraf word. En daarom is daar geweldige konsekwensies. En dit is nie dat mense nie vir mekaar omgee nie, en dit moet ons verstaan. Maar daar is iets groter as omgee, daar is iets groter as liefde. En dit is eer en skande. En die eer en skande by die geloof is krities belangrik. Selfs as 'n mens die evangelie verkondig, help dit nie in die Midde-Ooste, jy vertel vir iemand, Jesus het vir jou sonde aan die kruis gesterf nie. Want dit is nie 'n begrip wat mense verstaan nie. Sonde is nie 'n begrip binne Islam nie. As jy iets verkeerd gedoen het, dan moet jy iets reg doen, sodat die skaal homself kan uitbalanseer, sodat jy eendag hemel toe kan gaan. Maar as jy vir 'n moslim kan sê, Jesus het vir jou skande aan die kruis gesterf, dan verstaan hy dit. En dan kom daai regstelling met 'n persoonlike verhouding tussen my en my God. En vriende, dis 'n kragtige wapen. Vriende, ek dink ons lewe in dramatiese tye. Ek dink nie ons generasie het al ooit die seisoen belewe waarin ons vandag lewe nie. Maar dan is dit krities belangrik dat u en ek in hierdie seisoen met nuwe oë na ons eie land sal kyk, met nuwe oë na die wêreld sal kyk, met nuwe oë na kulture sal kyk en na godsdienste en gelowe. En dit sal behels dat u en ek 'n anamorfiese geloof sal hê en dit beteken eenvoudig dat ons herdenk, dat ons nuut sal dink oor dit wat ons sien. Kom ons wees die verskil waarvoor so baie mense in hierdie wêreld dink, veral binne die Islam geloof. Dankie.